Julle, ons is bezig met 'n kort reeks oor the perfect effort. En ons praat so 'n bietjie oor, as ek denk aan Christenskap, dan denk ek dat niemand van ons is perfect nie, niemand van ons kan perfect wees nie, maar dat ons kan streef na a perfect effort. Ons kan streef na om dinge reg te kry deur die Heilige Gees wat deur ons werk en ons in staat stel om dit te kan doen. En daarom praat ons so 'n bietjie oor the perfect effort. En laasweek het ek julle vertel van die fliek wat ek gekyk het when the game stand still. En dit was vir my so mooi geweest toe daai coach dit vir hulle gesê het. En ek denk toe dadelik, maar joh, dis eintlik hoe dit in ons Christenskap ook werk. A perfect effort. Ons het laasweek 'n bietjie gepraat oor the perfect effort through the perfect spirit. En toe het ons mekaar gesê dat die Heilige Gees is die een wat ons in staat stel om dit te doen. En wanneer jy fokus op die werking van die Heilige Gees in jou lewe, wat ek dink ons baie keer in die kerk nie soveel doen soos wat ons moet nie, dan gebeur daar 'n paar goed in jou lewe. En wat in jou lewe gebeur onder andere, is dat jy begin agterkom dat ek het 'n beter oorwinning oor sonde in my lewe. Want my perfect effort is net uit my kragheid nie, dis die Heilige Gees wat my in staat stel om dit te doen. Ek kom agter dat die sonde jou nie meer so verstrik en jou so vashou en vasbind as daar iets in jou lewe is wat fout is nie, maar jy kies om daarvan te breek en dan help die Heilige Gees jou om wel daarmee te breek. Die vrug van die Gees begin meer in jou lewe 'n werklikheid word. Jy begin meer vrede ervaar, jy begin meer liefde gee, jy het meer vreugde in jou lewe. Jy kom agter jou lont is nie meer so kort nie, jy het meer geduld in jou lewe, wat een van die vrug is van die Gees. Jy kom agter vriendelikheid, begin meer van self kom of jy wil meer daarop fokus. Goedhartigheid kom uit jou uit, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. As die Gees van God ons lewe beheer, en dis het ons laasweek ook gesê, dan is jy nie besig om jy koersloos rond te dwaal in jou lewe nie. Dat jy nie meer weet wat kant toe, of dat jy nie meer weet wat om te doen nie, maar die Heilige Gees kom wys vir jou definitiewe richting. Jy begin meer duidelik God se stem hoor vir wat hy vir jou wil hê. En jy begin meer in relasie met die Heilige Gees werk. Hierdie relationship begin jy ontwikkel en daardeur kom jy agter, maar dis wat ek wil wees en dis wat ek wil doen. En dan word Romeine 12 vers 1 en 2 in jou lewe 'n werklikheid dat jy jouself meer as 'n lewende offer gee en die Here kom jou denke vernuwe en daardeur kom jy agter wat is die wil van God. Soos hy wil is meer duidelik in jou lewe. As die Gees jou lewe begin beheer, dan kom jy agter dat jou gebedslewe is nie meer net iets wat 'n lysie is wat jy hoef op te sê nie. Jy begin ervaar hoe jy in 'n groter gebedsverhoring en gebedsverhouding en seën in jou gebedslewe ervaar as jy deur die Heilige Gees begin bid en die Heilige Gees vra, "Wat is dit wat U wil hê ek voor moet bid?" En dit is daai mooi gedeelte gelees in Romeine 8 vers 26 en 27 wat sê ons weet nie altyd hoe ons behoort te bid nie, maar die Heilige Gees pleit vir ons met versigtinge by die Vader en dat hy neem ons gebede gevange en hy vat dit in die troonkamer van die Here toe en hy sê, hoor wat sê jou kinders, hier is jou kind wat met jou praat en neem dit aan, mag dit vir jou goed en aannemlik wees. So jou gebedslewe begin meer purpose kry en jy begin meer intentioneel vir goed te bid en jy begin ook meer seën daarin ervaar. As die Gees jou lewe beheer, dan verander jou Bybelstudie van 'n leesroutine aan die een kant na regtig ware community en relationship met God, as jy sy woord lees. Bybelstudie begin net weer vir jou routine ding word van wat jy nou moet doen nie, maar jy kom agter, ek wil in God se woord wees, ek wil sy woord leer. Ek wil 'n boek vat van begin tot einde en hoor wat is daar wat die Here vir my daardeur wil sê. Dis wat die Heilige Gees kom doen in ons stilte tyd, in jou gebedstyd en in jou woordtyd saam met hom. En dis nie net waar jy blote tekste lees en waar jy die Bybel vat en hom so oopslaan, soos wat ek ook al baie gedoen het in my lewe toe ek jonger was, en dan val hy nou op 'n gedeelte oop en dan maak jy so en dan druk jy op die vers en dan sê jy dis wat die Here nou vandag vir my wil sê, want jy weet nie regtig waar jy wil lees nie. Dit raak 'n intentionele, Here, ek wil U leer ken deur U woord lees. Dit raak 'n intentionele, praat met my Here, want ek het 'n smagting om U stem te hoor en te weet hoe ek my lewe kan gaan inrig, want die woord sê ook vir ons, as ons ons lewe inrig volgens sy woord, dit is wat ware geluk bring. Dit is wat maak dat jy regtig vervulling in jou lewe ervaar.
En ons gaan 'n bietjie meer net nou daaroor sê, want vanaand se preek gaan eintlik oor daai vervulling wat jy in jou lewe kan ervaar as jy reg oor die Heilige Gees redeneer. En wanneer my lewe onder beheer van die Heilige Gees is, dan verander my getuienis. Jy getuig daadwerklik van wat die Here besig is om in jou lewe te doen. As iemand na jou toe loop uit die blou tyd en vir jou vra, hoorie so, in watter teksgedeelte is jy op die oomblik besig of waarmee is die Here in jou lewe op die oomblik besig, dan het jy actually 'n getuienis of iets om te sê. Dan kan jy sê, Jesus, hoorie, ek is besig met hierdie gedeelte en dis wat die Here besig is om my te kom doen en hoor hierdie awesome stuk wat ek gister of eergisteroggend raak gelees het. Ek kan nie eens onthou wat se oggend nie, maar ek is besig met hierdie boek en dis amazing. Jou getuienis, jou getuienis begin kragtig en kragdadig werk en ook so in ander mense se lewens as jy met hulle daaroor praat. Jou gees, die gees is besig met nuwe krag en oortuiging besig om in jou hart te werk en deur jou in die harte van ander mense. En daarom sal jou getuienis ook soveel meer vrug dra. En as jy met mense praat in die krag van die Heilige Gees, dan sal jy agterkom hoe hy hulle kom verander. Maar dit gaan als oor hierdie lewende verhouding. Dit gaan als oor hierdie lewende vuur wat in jou aangesteek word. En laasweek het ek die vraag gevra, as jy sukkel met passie, met vuur, met 'n veranderde gebedslewe en verhouding met die Here, lê die antwoord in die krag van die Heilige Gees wat in jou lewe moet werk. En jou fokus daarop. Vanaand kom ons by bietjie meer van die praktiese deel van maar ek het klomp bekommernisse en ek het klomp worries. En my emosies is nie altyd op dieselfde plek nie. Wie van julle voel hierdie tyd van die jaar die vakansie kan nou regtig maar kom? Arsai. Okay. En ook ek. Okay. Toe ek het net nou in die green room sê, toe sê iemand daar vir my dis so 2 maande terug al, ja. So, jy is bietjie laat met die preek, want ek het 2 maande terug al ook so gevoel. Ons kom in hierdie tyd van die jaar, dan voel ons baie keer, joh, okay, ek weet nie meer of ek lekker mee kan nie, nie? So, iemand moet nie op jou draad trap nie, want dan gaan jy vir hulle choke, want ons lont is kort, nie? Iemand moet nie nou in my sikkel nie, want is die einde van die jaar, en dan gaan vir jou uitsoort. Staan in 'n rij, laat ek julle 1 vir 1 uitsoort, nie? Ons kom op daai plek in hierdie tyd, want die wêreld gebeur, en mens raak moeg, en ek wonder baie keer myself in hierdie tyd, of het is dit 'n meer psychological ding, of is dit dat ek regtig lanklaas op verlof was, ek weet nie wat een nie, maar ergens is iets besig om te gebeur, en vanavond gesels ons 'n bietjie oor, daai bekommernisse, en daai emosie, en daai moegheid, en daai wat jy voel, maar, yes, ek wil graag, Here, maar ek weet nie lekker of ek kan nie, ek weet nie of ek lekker krag het nie. Laat ek het gaan vakantie hou, en dalk bietjie see toe gaan, en op die strand lê vir 'n paar dae, en as ek dan terugkom, dan is ons weer sharp, dan gaan ek weer hierdie geloofsding vat. As ek weer reg met my woordbediening, en ek is weer reg met my stilte tyd, en my gebedslewe, en so, ek weet, ons is daar. Ek wil ook net vinnig sê, dat ons gaan in December, die 1ste en die 8ste December, gaan ons 'n reeks daaroor doen in die mini-auditorium, juist oor gaan my geloofslewe ook met vakansie. So jy is baie welkom om met by te woon, dit gaan in die mini-auditorium wees in die aanddienste, die 1ste en die 8ste. Maar ons kom vanavond by 'n baie mooi teksgedeelte, wat ek hou daarvan om dit te lees hierdie tyd van die jaar veral, wat ook gaan oor so 'n bietjie bekommerisse en stres en worries en moegheid. Nou is ek nie meer so op dieselfde plek geestelik soos wat ek voel ek altyd is nie. En dit is 'n gedeelte in Matteus 6, baie mooi gedeelte. Hy gaan ook daar op die bord verskyn. Matteus 6, as jy jou Bybel het of jou foon, dan kan jy daar oopmaak. Dit sê van vers 19, ek gaan Matteus 6 lees vers 19 tot 21 en dan vers 31 tot vers 34, maar hy sal ook daar op die bord wees. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes het verniel en waar diewe inbreek en het steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. Waar mot en roes dit nie verniel nie. En waar diewe nie inbreek en het steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Nou,
Ek wil net hê jy moet daai sinnetjie onthou. Of highlight hom in jou Bybel, of highlight hom op jou app, of skryf hom op jou hand neer, laat iemand jou gou met 'n pen gooi. Skryf hom ergens neer, daai sinnetjie, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Julle moet dus nie bekommer en vra wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. En dan die mooie vers 33, nee. Beijver julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Beijver julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. En hoor hierdie stuk, moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. So hierdie is so ryk teks. En dit wat ek vanavond met julle wil deel om aan te sluit by laasweek oor die werking van die Heilige Gees, gaan juis oor hierdie ongelooflike sleutel, hierdie key wat jy nodig het in jou geloofslewe. Want as die Heilige Gees en die werking van die Heilige Gees in jou lewe realiteit word, dan skuif dit jou fokus op dinge wat nie net hier en nou is nie. En ek dink as gelowiges het ons daai skuif van fokus ontsettend baie nodig. Ons het ontsettend baie nodig dat die Here vir ons 'n nuwe perspektief moet kom gee, want ek voel baie keer anders sal ek van my kop af raak. Anders sal ek nie meer weet wat kant toe nie, veral in hierdie tyd waar jy so 'n bietjie op die edge raak en jy het regtig vakansie nodig. Dan sit jy in hierdie tyd wat ons vir die Here moet vra, maar skuif my fokus na u koninkryk toe. Skuif my fokus na wat op vir u belangrik is en nie net vir my belangrik is nie. Skuif my fokus dat hoewel ek so vrek baie uitsien na hierdie vakansie, dat hierdie vakansie ook vir my en u iets kan beteken en vir my verhouding met u iets kan beteken. En dat u in my lewe iets nuuts sal kom bring wat ek nodig het in hierdie tyd, wat ek ook rus nodig het saam met dit alles. Daar is 'n ander mooi gedeelte in Spreuke 15 vers 16 wat sê liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Ekskuus, ek sien daar's 'n klein lettertjie waar daar 'n hoofletter moet wees. Liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Wat gebeur as jy die Heilige Gees nummer 1 in jou lewe maak? Wanneer jy jou fokus skuif, dan begin jy agterkom wat is belangrik in die ewigheid en wat is belangrik hier en nou. En hoe daai twee goed teen mekaar opweeg. Ek het al baie keer gehoor hoe dominees oor hierdie teks preek en dan dink ek myself, maar is 'n bietjie van 'n pipe dream om nie te bekommer oor geld en oor kos en oor waar jy bly en of gaan jy genoeg hê en of as jy finansies druk en dit raak nou maar tight en jy wonder waar hoe gaan jy dit maak of hoe gaan jy uitkom. Almal van ons was al daar. Almal van ons het al miskien daaroor gewonder en ek het altyd myself gedink, maar Jesus, hierdie ouens probeer vir my iets verkoop wat ek nie gaan regkry in my lewe om regtig niks bekommernisse te hê oor die lewe nie. Tot ek self begin agterkom het, hoe meer ek met hierdie teks werk en hoe meer die Here en die Heilige Gees my daaroor praat, kom ek agter dat dit gaan nie daaroor om nie net bekommernisse in jou lewe te hê oor wat jy moet eet of aantrek of dis wat die teks sê of waar jy moet bly en wat jy gaan ry of hoe jy gaan uitkom met jou geld nie. Dit gaan ook daaroor dat die oomblik wanneer hierdie goeders vir jou belangriker raak as die ewigheidsperspektief, dan is ons nie meer besig om te fokus op die wil van die Heilige Gees in ons lewe nie. En is dan wanneer ons in die moeilikheid raak. Die oomblik wanneer hierdie goeders in die middel van jou hart gaan lê. En wat sou die teks wat ek gesê het, julle moet neerskryf of wat julle moet merk, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. As dit jou skat raak, dan raak dit jou hart. En dit beteken dan is jou hart daar opgesit. Op alles wat rondom jou in hierdie wêreld aan die gang is.
en nie op die ewigheidsperspektief nie. Nie op die fokus op die koninkrykswerk wat jy vir ons stel is om te doen nie. Nie op die fokus op wat hierna gaan gebeur nie, want hy gaan die ewigheid saam met God baie langer spandeer as hierdie tyd op hierdie aarde, wat ek so gestres is op elke dag wat genoeg bekommernis en worry van sy eie bring. Om jou fokus te skuif, laat jy ook anders na jou huidige omstandighede kyk. En jy gaan nie ooit in jou lewe op 'n plek kan kom waar jy wil fokus regtig op God se koninkryk en anders kyk na jou omstandighede en nie meer so behep wees met wat hier rondom jou aangaan as jy nie vir die Heilige Gees sê kom neem beheer van my gedagtes hieroor en kom verander dit in my lewe nie. Jy gaan nooit ten volle God se vrede en vreugde op aarde ervaar as jou fokus is op hoe groot die reuse rondom jou en die berge rondom jou is wat jy moet klim nie. Nooit. Maar die oomblik wat jy deur die Heilige Gees begin fokus op groter goed as hierdie en verder goed as hierdie en die groter prentjie begin raak sien van hoekom jy hier is en hoekom die Here jou op hierdie aarde gesit het om 'n verskil te maak in sy koninkryk elke dag en dat dit jou top prioriteit moet wees, dan begin daai reuse krimp en daai berge begin nie meer so sulke groot berge lyk wat jy moet klim nie. Want jy besef, ek is in hierdie wêreld, maar ek is nie van hierdie wêreld nie. Ek het 'n ander doel voor oë. Ek sien verder as die berg raak, want ek sien God se heerlikheid en ek sien dat ek van ewigheid tot ewigheid saam met hom gaan spandeer. Dis wat die Heilige Gees met jou perspektief kom doen. Hy kom sê vir jou, regtig is hierdie vir jou so belangrik? Wat van die tyd wat jy saam met my gaan spandeer in die totale ewigheid? Dis die belangrikste. Dis waar jou hart moet lê. Dis waar jou skat moet wees in hierdie ongelooflike verlossing wat die Here vir jou kom gee het. En dis hoekom ons sê, rig die kern van jou lewe, jou hart, die kern van jou lewe op die bymekaar maak van die hemelse in plaas van aardse skatte. Rig bietjie net vir 'n oomblik jou kern op wat regtig belangrik is. Ek was hierdie week by 'n baie nice saamtrek van predikante gewees en toe kom Stefan Joubert eendag en kom praat bietjie met ons die woensdag. Spandeer hy die dag saam met ons, het so 3 sessies saam met hom gedoen en toe die aand toe praat ons so bietjie met hom oor emigrasie, want ons wil gehad het hy met ons so bietjie help met tools oor hoe kan ons hoop kweek onder jong mense wat waar ons eintlik agterkom dat almal probeer so gauw as moontlik, baie probeer so gauw as moontlik uit die land uitkom. En ons vra vir Stefan, hoe kweek mens hoop? En hy is toevallig nou besig om 'n boek te skryf daaroor, wat ergens, ek denk aan die einde van hierdie jaar of begin volgende jaar sal uitkom, wat ook daaroor gaan. Maar het gaan in diepste toe daaroor, dat die gesprek gaan toe daaroor, dat ons kan nie met mense stry oor wat in ons land aan die gang is nie. En ek wil ook nie met jou daaroor stry nie, want oor meeste van die goed gaan ek en jy saamstem. Ons kan nie vir mense sê dat hier nie probleme is, of dat jy net daarvan moet vergeet en verby dit moet kyk nie. Glad nie, maar dit is nie waar nie. Dit is net nie moontlik nie. Maar toe vertel hy vir ons 'n baie interessante story, en toe ek hierdie story hoor, toe dink ek dadelik aan die preek wat ek vanavond gaan preek, en toe dink ek, jy, dit pas nou eintlik perfek daarby aan. Hy vertel toe vir ons van so baie mense wat hy van weet, wat oor see gegaan het, na lande toe waar die geloof, so te sê, non-existent is. 3% van die bevolking glo, 2% van die bevolking glo, kyk maar hoe lyk het in Europa, eerste wêreld lande, Nieu-Zeeland, Australië, hoe dit daar gaan. En hy het die story vir ons vertel om ons nou enigszins in 'n rigting te stoot nie, hy het net vir ons vertel om perspektief te kry. En dis wat ek vanavond vir jou wil kom doen. Hy sê toe, hy weet van so baie mense wat oor see gegaan het en hulle geloof van daai kant verloor het. Of met iemand getrou het, wat nie glo nie, en dit het maar die norm in hulle lewe geword. Gaan nie meer erg kerk toe nie, is nie ingeskakel in geloofsgemeenskap nie, niks van hulle vriende wat hulle het glo nie, so jy praat nooit daaroor nie. Of hy sê, en dan, baie keer wat gebeur is, hulle trou met iemand wat van daai land is, of wat nie die Here ken nie,
En dan kry hulle kinders. En dan sit hulle in die twee strijd van, moet ek nou my kind groot maak, volgens die wil van die Here, of volgens hoe die land so goed nou maar werk, en dat het nie regtig so groot prioriteit is nie. En, toe hy hierdie volgende sin sê, toe drop die penny vir my oor vanaand. En hy sê toe, wat help het jou, jy gaan oor see vir jou kinders se veiligheid, maar jy is nie eendag saam met hulle in die hemel nie. Yes, en ek wil sommer vir hom toe een mic gee, en vir hom sê, drop hom net gauw. Hy het nie met die mic gepraat nie, want ons was net 7 mense om 'n tafel, en ek wil toe net vir my mic uittrek en sê, drop hom net, want die gesprek is verby. Ok, so, en ek sê nie, dit gaan gebeur nie, of ek praat nie vanavond met julle oor immigrasie of oor enigheids nie. Ek wil by jou dit thuis bring vanavond, om vir jou te sê, wat help dit jou? Jy swoeg dag in en dag uit, om aan die lewe te bly, of om sekere goeders vir jou by mekaar te maak op aarde. Maar jy skeep die belangrikste ding in jou lewe af, wat in die ewigheid die grootste rol gaan speel. En dis jou verhouding met die Here. Dis jou tyd wat jy saam met hom spandeer. Dis sy woord wat jy leer ken, want jy wil hom beter leer ken. Ek wil nie eendag in die hemel kom en agterkom, ek ken eintlik nie die Here so goed nie. Ek kon eintlik baie meer gedoen het om meer te leer van sy liefde vir my, van sy plan met die wêreld, van hoe sy hart breek, as mense seer kry, as mense verkeerde keuses maak en hulle lewens verwoes, en ander mense se lewens verwoes, hoe breek sy hart, oor sy kinders vir wie hy vrye wil gegee het, en dan maak hulle sulke besluite. Oor kinders by skole wat ander kinders boelie en afbreek en lelike goed sê, oor mense wat jou en jou werk sleg behandel of jou indoen met deals of financieel. Mense wat foute maak, mense wat in die donker is en wat nie die genade van die Here al ontvang en ervaar het nie. En daarom sê ek vir jou vanaand, dat dis die ding wat die Heilige Gees ook kom doen, as jy fokus op hom, is hy gee vir jou 'n perspektief wat belangriker is as die hier en nou. Belangriker as in jou, as jou luxury, en in watter huis jy kan bly, en hoe lekker jy kan leef, en hoe lekker jy jou naweek kan inrig, en net kan van hê, want ek werk so hard deur die week, ek verdien dit ook 'n bietjie. Ek werk so hard deur die jaar, ek verdien ook 'n bietjie om met vakansie te gaan, en net te doen wat ek wil doen. Doen dit saam met die Here. Want hy het jou in staat gestel om so hard te werk deur die jaar, en hy stel jou in staat om te gaan kan vakansie hou. Sien jy so baie uit na die koninkryk van die Here as wat jy uitsien na hierdie Desember vakansie wat jy kan see toe gaan? As het nie dieselfde is nie, is jou perspektief skeef. En as daar iets in jou lewe is wat so sleg is wat en wat jy niks aan kan doen nie, en wat jy na my toe kan kom en vir my kan sê, PC, maar jy het nou al hierdie mooi goed gesê, maar jy is hierdie en hierdie en hierdie goed in my lewe, wat ek regtig sukkel om verby te kom. En het maak my bitter, en het maak my seer, en het maak my moedeloos. As het kom by hemelse en aardse skatte, dan weet ons dat anything you can't control is teaching you how to let go. Enigiets waar jy nie beheer het in jou lewe, wat jy nie kan verander, wat sleg is, of jy voel, jy kan het nie verander nie. Enigiets soos dit, wat jy voel, maar ek sukkel om voorbij hierdie ding te kom, om te fokus op die koninkryksperspektief, en op die hemelse skatte, en op dit wat in die lewe aangaan. Anything you can't control, is teaching you to let go. Sit die Here in beheer daarvan, in jou lewe. Sê vir hom, ek gee hierdie ding nou vir u. En ek weet, u gaan dit in elk geval baie beter uitsorteer as wat ek het ooit in my lewe kan uitsorteer. Want ek het nie so baie beheer daaroor nie. En dan voor ons afsluit, wat beteken dit om hemelse skatte by mekaar te maak? In plaas van aardse skatte. Wat moet ons doen? En ek wil jou vanavond uitdaag om
bietjie kreatief te gaan dink, as ek vir jou kom vra, hoe maak 'n mens hemelse skatte by mekaar? Wat sal dit wees wat jy vir my kan sê? Wat sal dit in jou lewe wees? Om te sê, ek het hierdie en hierdie en hierdie goed gedoen hierdie week, saam met al my werk en al my verantwoordelikhede, en ek het regtig my bes getraai, om iets te doen wat vir die Here 'n verskil sal maak in die koninkryk. Eerder net as om my eie klein koninkrykie te bou hier rondom my. En dat het net vir my gemakkeliker moet wees. Wat het ek vir iemand anders beteken? Wat het ek vir iemand anders gedoen? Wat het die Here raak gesien hierdie week? Oor ek wat 'n verskil probeer maak in die koninkryk en nie net in my eie koninkrykie nie. Nie net om my eie lewe beter te maak nie. Nie net om meer en meer van te hê in my eie lewe of om dit meer en meer gemaklik te maak nie. Ek het iets by Andy Stanley een keer gesien wat ek baie van gehou het en dit het my so gepas by hierdie teks van Matteus 6 van hemelse en aardse skatte. En hier is die ding wat ek wil hê julle moet onthou hierdie week. Al is daar een ding van hierdie hele preek wat jy onthou en net een ding alleen, dan wil ek hê jy moet die volgende sin onthou en Andy Stanley het een keer gesê en het vir my ook nogals baie beteken om dinge in perspektief te sit. Your soul is more important than your stuff. Your soul is more important than your stuff. Dis baie meer belangrik vir die Here wat hier binne aangaan. En hoe sy verhouding met jou lyk, met jou lyk, as enigiets wat rondom jou aan die gang is. Enigiets. Waar jy bly, wat jy ry, wat jy eet, wat jy het, wat jy nie het nie, of jy met vakansie kan gaan en of jy nie met vakansie kan gaan nie, of jy sukkel om uit te kom met jou geld in 'n maand en of jy skatryk is. Your soul is more important than your stuff. Die Here worry baie meer oor jou voorbereidingstyd op hierdie aarde tot jy by hom gaan wees vir alle ewigheid. As wat hy baie keer worry oor die goed waar ons worry. En waar jy worry. En dis hoekom die Here vir ons sê, nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en die wil van God en dan sal hy al hierdie dinge vir jou gee. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om te kan praat oor perspektief. En Heilige Gees, dankie dat U vir ons elke keer nuwe perspektief kom gee. Dat U vir ons kom sê, ag Here, sommer baie keer vir ons skree, dat vir U is dit soveel belangriker om naby aan U te leef as wat dit is oor ons worries en ons bekommernisse en alles wat rondom ons aangaan. Here, dat U van ons vra om te fokus en ons harte te rig op wat vir U belangrik is en nie net wat vir ons belangrik is nie, Here. En dan is daar soveel beloftes in die woord dat U dit in elk geval alles vir ons kom, sal kom gee. Dat U die paaie vir ons sal kom oopmaak, maar Here, laat ons eerste prioriteit en perspektief wil ons vanavond weer draai op U koninkryk. Here, ek wil bid vir elke persoon wat hier sit vanavond in hierdie kerk. U ken hulle harte, U ken hulle omstandighede, U weet in watter moeilike tye van hulle dalk is. En as jy vanavond in 'n moeilike tyd is, dan Here, kom sê U vir ons dat ons fokus op U is wat ons hierdeur sal trek. Ons fokus op U en hoe U ons dra in hierdie moeilike tye is wat ons getuienis bring, dat as ons terugkyk op dit eendag, dan kan ons sê, U het ons nooit gelos nie. U het ons nooit verlaat nie, U het ons nooit in die steek gelaat nie. Here, ek wil bid vir elke persoon wat vanavond hier is, dat U in hulle harte nou sal inkom, en vir hulle sal kom wys en kom bevestig, dat U soek hulle hart bo enigiets anders. U soek hulle hart bo hulle talente om te kan geld maak, of om enigiets in hierdie lewe te kan doen. Here, laat ons die perspektief vanavond weer sal besef van wat help dit? Ons lewe, ons rig ons lewe 100% vir onsself in
om lekker te wees en een goeie leven te hê, maar ons vergeet van die belangrijkste ding. Die ding wat in die eeuwigheid die grootste verschil gaan maken. En dit is ons verhouding met U. Heere, daarom wil ons vanavond bid, dat U ons prioriteiten sal kom skuif en sal kom om, helemaal kom omgooi in ons leven, dat U die nummer 1 prioriteit word. Dus ook om ons wil bid, dat U ons perspectief sal kom omgooi en laat ons sal begin focus en sal kom kyk met U oë na hierdie wereld. Waar is dit waar U wil hê ons U koninkryk moet laat kom en waar ons U hande en voete kan wees in hierdie leven? Dat U dit vir ons sal kom wys, Here. Dat U daar vir ons sal op laat focus en laat ons sal besef, dit gaan nie net oor hier en die nou nie, Here. Maar het gaan oor die feit dat U ons kom red het, sodat ons een verskil hier kan maak en in die ewigheid saam met U kan wees. Here, dankie dat dit ons perspektief kom verander oor ons geld, oor ons goed, oor ons geluk, oor ons gemoed, dat dit ons perspektief kom verander oor al die dinge. Want het gaan oor U. Here, it's all about You. Amen.